die Recipe van Herkolf, skrywer van die Nina reeks, Nina en die Wacky Hare, as ook Nina en die Funky Experiment. Ek is nie net 'n skrywer nie, maar ook 'n opgeleide arbeidsterapeut wat gespesialiseer het in kinderontwikkeling. Maar meer belangrik nog, ek is die ma van 3 jong kinders en dit is dan ook my eie kinders wat my geïnspireer het om die Nina reeks te skryf. In my Nina boeke gebruik ek aksie, toepaslike spanning, pret en humor. Die storie loop lekker vinnig om die leser se aandag te kry en te behou. Ek hou ook daarvan om as skrywer interessante inligtingsbrokkies in my storielyn in te werk, sodat die leser se aandag net geprikkel sal word. En hulle toevallig kan leer. Dis vir my belangrik dat kinders moet goed voel wanneer hulle my stories lees en dat hulle ook bemagtig sal word. Dat hulle nieuwsgierigheid geprikkel sal word, nie net om die boek end uit te lees nie, maar ook dat hulle bietjie verder ondersoek sal instel oor dit wat hulle in die boek gelees het. Nina is 'n positiewe karaktertjie. Sy is ietwat skaam en sy het wel 'n onsekerhede, maar wanneer sy gekonfronteer word met 'n probleem, is sy in staat om 'n plan te maak en om 'n oplossing te vind. Ek het haar geskep met die idee dat kinders met haar, asook met van die ander karakters in die boek, sal kan identifiseer en ek is baie opgewonde om te kan sê dat volgens die terugvoering wat ek kry is dit wel wat gebeur het. Ek wil hê kinders moet geïnspireer word om regtig 'n plan te kan maak om verder te dink as net dit wat vir hulle op 'n skinkbord aangebied word. Hoe kry ons kinders aan die lees? Soos ons almal weet, is nie alle kinders van nature lief vir lees nie. Vir sekere kinders kan jy 'n boek in die hand stop en die kind sal dit lees, maar ander kinders het so 'n bietjie meer aanmoediging nodig. Ek wil graag met u 'n paar idees deel wat ek met my eie kinders gedoen het rondom die Nina boeke, ekstra aktiwiteite wat hulle nie net aangespoor het om die storie te lees nie, maar wat ook hulle lewensvaardighede baie uitgebrei het. Die eerste ding wat ons gedoen het is om 'n lokfilm te laat maak van Nina en die Funky Experiment en ek wil regtig onderwysers aanmoedig om dit vir kinders te wys. Dit is vrylik op die internet beskikbaar. Gebruik dit want die tegnologie, sekere kinders hou nogal van tegnologie en dit kan baie goed gebruik word om hulle nuuskierig te maak oor die boek. Die ander ding wat ons gedoen het is my kinders het in die karakters ingeklim, gemaak asof hulle Nina en Jessie is en Tian. En hulle het die eksperiment gedoen wat in Nina en die Funky Experiment is en hulle het dit self afgeneem en ons het dit op YouTube gelaai en dit is ook natuurlik beskikbaar om te kyk. Ek dink ook dit kan 'n baie lekker klasaktiwiteit wees waar kinders die eksperimente doen en dan mekaar afneem en op YouTube laai. Nog 'n aktiwiteit wat hulle gedoen het is om uittreksels uit die Nina boeke te leer en as gedramatiseerde prosa by die Astet Fit op te sê. En natuurlik het hulle hier ook ander vaardighede geleer. Soos ek reeds gesê, ek maak van interessante inligtingsbrokkies gebruik en onderwysers kan baie maklik vir kinders vra, gaan vind 'n bietjie uit oor hierdie elemente. As ek nou 'n voorbeeld kan noem, daar's hierdie interessante paddaatjie bromhals wat in Nina en die Funky Experiment is. So onderwysers kan vra gaan vind uit wat kan hierdie paddaatjie doen? Wat is daar nog interessante paddas? Gaan vind net bietjie uit. En dan in Nina en die Wacky Hare hou hulle 'n entrepreneursdag by die skool. En my kinders het byvoorbeeld nie so iets by hulle skool nie. So ons het ons eie entrepreneursdag by ons huis gereël waar hulle en hulle maats goedjies kon maak en te koop en verkoop. Nina en Jessie het natuurlik ook 'n geheime taal wat een van hulle onderwyseres dan ontrafel. En ek het spesifiek gevra aan Nina en die Funky Experiment dat kinders moet gaan dink oor 'n nuwe geheime taal van Nina en Jessie en dit dan vir my te stuur. En hier kan lekker kreatiewe en laterale denke gestimuleer word. Ek glo dat daar vir elke kind op aarde 'n boek is wat hom of haar sal interesseer. Die geheim is net om daardie boek te vind.